Vrienden, goeiemorgen. Dit is Vrydag die 15de Juli. Ons is by koffiekeier 682. Dankie Lydia, dat jy my verlede week, of dan een dinsdag, reg gehelp het om te sê, dis die 12de, nie die 13de nie. Lyk my, ek wil gehad het die dame een bykie vinniger loop. Ons gaan vanoggend saam gesels en saam lees uit Lukas 10, daarvan vers 38 af, die gedeelte wat nou volg op die gelykenis van die barmhartige Samaritaan, waarby ons nou verlede week en dinsdag stilgestaan het. En dis die gedeelte wat vertel dat Jesus by geleentheid op besoek was by Martha en Maria. Nee, ek het nou aanvanklik nogal gewonder, wat kan die mens nou niet sê oor die gedeelte? Ons ken ons allemaal die hele ding van die dienende Martha's, ons het ons amper die spreekwoord ook om te sê, jy is die dienende Martha, hulle wat altyd bezig is, bedrywig is, daar in die kombuis, agter die kostpotte, waar hulle kan hulp verleen, mense wat doen, nee? En aan die andere kant dan die Maria's, wat eindelijk hier stil kom sit, en ek dink toch dat ek dalk vanmorgen met jou iets kan deel wat vir jou iets kan beteken. So, kom ons probeer. Lukas 10 vers 38, lees saam met my. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom, waar 'n vrou, Martha, hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, hinder het u nie dat my suster my alleen laat bedien nie? Sê sy met my kom help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria die beste deel gekies het, sal nie van haar weggeneem word nie. Baie bekende gedeelte, vriende, ek sien daai prentjie vir my eintlik al, dat Jesus daar sit in die voorvertrek, in die voorhuis, wil mense amper sê, met Maria daar by sy voete en 'n klompie van die disippels daar rondom hom, en Martha wat heeltyd in die hardloop is om alles reg te kry. Laat my so'n bietjie dink aan my liewe ma, wat as ons kan kuier altyd rondhardloop om alles vir almal nice te maak. Ek lees in die week 'n gedeelte, 'n kommentaar oor hierdie gedeelte, wat sê, ja natuurlijk, Martha Maria was twee mense, twee sisters, met hulle broer Lazarus ons nou ook, ons ken die geskiedenis, maar dat wanneer ons die boodskap van hierdie perikoop wil laat thuiskom, dan skryf die eksige persoon, dan sê hy, ons moet eintlik dan vir Martha Maria by mekaar gooi. Ons moet eintlik Martha Maria saam sit. Want, wanneer ons praat oor hierdie gedeelte en wanneer Jesus moet ons nou een boodskap wil gee, dan gaan het daar oor dat ons prioriteite in die lewe moet reg gee. En dan skryf die persoon en hy sê, eindelijk in een goeie verhouding met God, die Vader, is hierdie twee goed saam, die besige Martha en die stilsit Maria. Die een wat doen en die een wat luister. Maar dan skryf die persoon ook en hy sê, as ons mense het wat die hele tyd net gaan sit en luister na wat die Here sê, wie gaan dit doen wat gedoen moet word? As jy net mense het wat doen, hoe gaan hulle weet wat hulle moet doen as hulle nie luister nie? So jy hoor iets van hierdie, kom ons sit vir Martha en Maria by mekaar, en dus kry iemand wat tyd spandeer in Godse teenwoordigheid om te hoor, waarmee is hy besig, wat wil hy ons moet doen, en om dan op die punt te kom om dit te doen, om besig te wees daarmee. En ek dink dit word ook die beste onderstreep met die ou verhaalkie vanuit die kloostertradisie, waar een jong priester met die priestervader begin praat het en vir hom sê, maar hy verstaan het nie, hierdie lese van die klooster, bid en werk, wat word daarmee bedoel? Moet hulle nou, terwyl hulle werk, bid, hoe moet hulle dit doen? En interessant nog soma, ons hoërskool, Martin Oosthuis en op Kaken, maar sy lese is ook bid en werk gewees, nee, ora et labora. En so kom die vaderpriester toe, nou hy sê vir die jongpriester, kom, ons gaan roei op die meer. En hulle twee is af daar in een boekie in, en die vaderpriester vat die boekie, stoot ons van die kant af weg, en hy vat een roeispaan, en hy begin roei, maar net met die een roeispaan. Heel tyd roei hy. Nou, julle wat iets van roei al verstaan sal weet, dit het nie gewerk het, want hy gaat net al in die ronde, want hy gebruik net die een roeispaan. Nou bestaan hem, sê die jongpriester vir hom, vader, maar sal het nie beter wees as ons al twee roeispane gebruik nie? Toe sê die priester vader vir hom, nou weet jy waar kom ons lese vandaan. Ons het al twee nodig, ons moet bid en ons moet werk om vorentoe te gaan. Ons kan nie net bid nie, want dan gaan ons altyd in die ronde net begin beweeg. Ons kan nie net werk nie, want dan gaan ons aan die ander kant ook net in die ronde hardloop. Vrienden, dis die boodskap van Martha en Maria. Dat ek vanmorgen op een manier op hierdie vrydagoggend vir jou wil sê, en hierdie weet, ek sê dit vir myself ook, dat ons die balans moet kry,
tussen bid en werk, tussen by die voete van die Here Jesus sit, hoor waarmee die Gees van God besig is in ons lewens aan die een kant, en aan die ander kant dan om op te staan en te gaan doen wat hy vir ons gevra het. 'N kollega van my, Marian Orendal, hy het altyd gepraat van you get the talkers and you get the doers. Nou, daar moet iets van al twee in ons wees. Ons moet altyd bereid wees om aan die voete van die Here Jesus te luister, te hoor wat sê hy vir ons, te hoor wat is op die Vader hart vir my, wat is my roeping. Maar dit kan nie net daar bly nie. Ons moet op die punt kom om dit dan te begin doen. Anders gaan dit ons nie uitgevoer word nie. Nou, dis Vrydag en dis naweek. Ek het af naweek so ek en Jean-Marie en Marie-Louise gaan gou-gou so 'n bietjie deur George toe om by my sis Annelien te gaan kuier. Ek wil vir jou huiswerk gee. Ek wil vir jou vra om hierdie naweek regtig intens stil te raak voor die Here. En amper kom ons sê maar 'n bietjie voorraad op te neem om te sê maar wat gaan aan my lewe? Waarmee is ek besig? Wat is die goed wat my fokus van God af wegvat? Wat is die goed wat maak dat ek sê ek het nie tyd om by die Here uit te kom nie? Ek het nie tyd om 'n barmhartige Samaritaan te wees nie. Ek het nie tyd om te hoor waarmee is God in my lewe besig nie. So 'n bietjie voorraad opname te maak en dan te gaan sê, goed, as jy dan hoor waarmee is God in jou lewe besig, om dan op daai punt te kom te sê nie, okay, dis nice om dit net te weet nie, so wat nie. Maar om dan te sê, hoe gaan ek nie aan werk? Wat gaan ek hiermee doen in my lewe vorentoe? Vriende, dis my paar woorde vir hierdie Vrydagoggend. Mag ons daai balans vind tussen sit en luister en doen, tussen bid en werk, sodat die koninkryk van God kan sigbaar word in ons lewens en in die wêreld waarin ek en jy dan ook elke dag leef. Kom ons sit so, dan bid ons vanoggend saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook die woord kan oopmaak en dat ons uit hierdie stukkie geskiedenis van Jesus wat by Martha en Maria aan huis gaan sit, ook op 'n manier weer opnuut kan dink oor ons eie lewens, ons prioriteite in hierdie lewe. En daarom is my gebed aan die Heilige Gees dat U vir my en so vir elkeen van ons koffiekuier vriende sal help om regtig te kan onderskei wat dit is wat U wil hê ons moet mee besig wees en om dit dan te doen. Vader, dat ons 'n stuk rustigheid in ons lewens sal inbou om genoeg tyd met U te spandeer om te hoor hoe U hart klop, wat U gedagtes vir ons is, wat U drome vir ons is, waarmee U wil hê ons lewens moet volmaak en dat ons dan sal opstaan van daardie gebedstyd af en gaan doen wat U van ons vra. Dankie dat ons weet U is deur die Gees by ons en U begelei vir ons. En dat ons kan weet, Here, U loop met elkeen van ons 'n besondere pad in hierdie lewe. Wil U gee dat ons regtig ook hierdie naweek so 'n bietjie sal gaan kyk na ons prioriteite en dat ons dit ook voor U se voete sal kom neersit en dit in diens van U koninkryk sal stel. Dit bid ons, Here Jesus, net in U naam. Amen. Ek stuur sonoggend vir jou die skakel na ons erediens toe. Gerard is aan die woord. Hy het vir my in die week gesê, hy dink nie hy gaan by hierdie teks stil staan nie, maar dalk het hy intussen tyd van plan verander, hoe sal ek nou weet? Maar ek stuur in afval vir jou die skakel na ons erediens teks toe en dan gesels ons volgende week dinsdag weer saam. Intussen tyd, geniet jou naweek, geniet jou koffie, en los mooi voetspore waar jy ook al trap in hierdie lewe. Mooi loop.